Vriende, goeiemôre by hierdie erediens uit Stad op die Berg gemeente in Louis-Trichardt. Ons vertrou en hoop dat u 'n baie geseënde dag gaan hê en baie dankie dat u ook inskakel by hierdie erediens. Kom ons bid saam. Uit die dieptes roep ek na u, Here. Luister tog na my, Here. Hoor tog my hulpgeroep. God van liefde en genade, daar is so baie van ons sondige mense wat uit die dieptes na u roep, ook in hierdie tyd. Dieptes van ontmoediging, dieptes van skuld, van eensaamheid, van wanhoop oor môre en oor môre. Ons paie het ons deur ervarings geneem, Here, wat ons geloof tot breekpunt toets. Ons word bemoedig wanneer ons lees van u diensknegte van ouds, wat deur donker dieptes gegaan het, deur meesleurende vloede, en wat brandstapels en vervolging oorleef het. Dawid met sy sonde van die vlees, Job met sy lyding en bittere verliese, Jeremia met sy twyfel, ons Here en Meester in sy verloning, verraad en kruisiging. Here, ons bely dat ons u aandag nie waardig is nie, want ons is almal sondaars, elkeen van ons. Maar u is 'n God van genade en vergifnis. Here, sonder daardie vergifnis sou nie een van ons voor u bly staan het nie. Maar as gevolg van daardie vergifnis buig ons almal, ook in hierdie oggend in eerbied voor u neer. Red ons uit die dieptes, Here. U weet wat die diepte is waarin elkeen van ons tans verkeer. Wis ons vervreemding van u uit na die grootheid van u genade. Red ons uit ons ontmoediging, uit ons skuldgevoelens, ons eensaamheid, ons wanhoop. En Here, neem ons bewende hand in u almagtige hand en rig ons op uit die modder en slyk van die sonde en wanhoop. En plaas ons voete op die vaste rots, Jesus Christus. Laat ons glo dat geen mens so verlore is, dat God hom nie kan red nie. Here, ons hoop is op u gevestig. Ons glo onwrikbaar in u liefde en almag om ons vry te maak en weer voorspoedig te maak. Ons pleit dat die dieptes van u genade, die dieptes van ons wanhoop sal bereik, deur Jesus wat ook ons verlosser uit wanhoop is. Amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit Psalm 91. Hy wat by die Allerhoogste skuilings vind. Hy wat by die Allerhoogste skuilings vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here: U is my toevlug en my veilige vesting, my God, op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou uit die voëlvanger se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oordag, vir pes wat in die donker toeslaan of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, 10.000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word, omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jy sal oor leeu's en adders loop, leeu's en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my liefhet, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. 'n baie lang lewe sal ek hom gee, en oor my hulp sal hy hom verbly. Vriende, Psalm 91 wil ons vanmôre kom bemoedig en kom leer dat ons op God
moet vertrou. Vertrou op God. 'n hele ruk terug was daar een aand 'n baie interessante program op die televisie wat gehandel het oor 'n burgeroorlog tussen die Engelse en die Skotte. Iewers in die 13de eeu. Engeland het die Skotte se grondgebied ingeneem en die Skotte het bly weerstand bied. 'n man met 'n baie eenvoudige agtergrond en opvoeding, Robert Bruce, het egter daarin geslaag om die Skotte rondom hom te verenig en die juk van Engeland afgegooi, sodat die Skotte uiteindelik weer onafhanklik kon wees. Na die finale veldslag het hierdie eenvoudige boer dan ook die Skotse koning geword, Robert Bruce. Terwyl die oorlog aan die gang was, het Bruce 'n hele paar keer net aan die dood ontkom. By een so geleentheid was hy in die Medwin Wood aan die vlug met die Engelse soldate kort op sy hakke. Uit asem het hy 'n grot binne gestrompel om weg te kruip. As hulle hom daar sou vang, sou dit sy einde wees. Al sy volgelinge sou hoop verloor en die oorlog teen die Engelse sou verby gewees het. Terwyl Bruce agterin die grot weggekruip het, het 'n spinnekop 'n web oor die ingang gespin. Toe die Engelse soldate by die grot aankom, het hulle die spinnerak in die lig van die son gesien. En Bruce kon hoor hoe hulle met mekaar redekabel en uiteindelik vir mekaar sê dat die man wat hulle soek nie in hierdie grot kan wees nie, omdat die spinnerak nog heel was en dat hulle liewers op 'n ander plek moes gaan soek. Bruce was baie dankbaar dat sy lewe op hierdie besondere wyse gered is. Volgens oorlewering het hy die volgende dankgebed opgesê: Baie dankie Here dat U in 'n spinnekop se klein ingewande 'n skuilplek kon bewaar. Op die regte tyd het U hierdie spinnekop gestuur om my skuilplek te beveilig. Bruce het geglo dat dit die Here was wat hom gered het, maar ook dat God soms op die verrassendste maniere sy mense help, sy mense red. Vriende, dit is ook hoe ons God leer ken in die verhaal van Moses. Die koning van Egipte, waar die Israeliete in daardie tyd gebly het begin bang word dat die Israeliete te veel sou begin word. En daarom beveel hy dat al die Joodse seentjies doodgemaak moet word. So sou daar uiteindelik te min mans wees vir die Joodse vrouens en ook nie genoeg sterk leiers om die volk saam te snoer nie. Die volk sou of uitsterf of met die Egiptenare saamsmelt. Dan word die baba Moses, met wie God 'n baie besondere plan gehad het, gebore. Om te keer dat hy doodgemaak word, vleg sy ma 'n mandjie van bissies en smeer dit met pik om dit waterdig te maak. Sy sit haar baba in die mandjie en laat hom langs die Nylrivier afdryf in die desperate hoop dat hy dit dalk sou oorleef. En dan gryp God op 'n verrassende manier in sy lewe in. Die farao se dogter kry die mandjie en neem die mooi seentjie as haar eie aan. En Moses kry so die opvoeding van 'n prins in 'n paleis. Dit help hom om die groot leier te word wat uiteindelik die Israeliete uit Egipte sou weglei. Deur middel van bissies en pik, uiters onwaarskynlike hulpmiddels, sorg God dat nie net Moses nie, maar ook die hele volk gered word. Op 'n verrassende manier sorg God dat daar uiteindelik redding sou kom. En 'n paar duisend jaar later gebeur min of meer dieselfde met die baba Jesus. Die koning van die tyd, Herodes, hoor by wyse manne van 'n ander koning wat gebore gaan word. Soos die farao maak Herodes se plan. Hy gee die bevel dat alle seentjies onder die ouderdom van 2 jaar
doodgemaak moet word. Die baba Jesus word in Bethlehem gebore, en om hom te red maak God gebruik van drome. Die wyse manne word in 'n droom gewaarsku om met 'n ander pad terug te gaan en nie weer aan Herodes te rapporteer nie. Josef word in 'n droom gewaarsku om na Egipte toe te vlug. Op hierdie manier word die baba Jesus gespaar en kan hy groot word om sy verlossingswerk klaar te maak. Wat kan ons uit hierdie 3 verhale leer vanmôre? Ten minste die volgende. God maak van gewone en alledaagse dinge gebruik om sy kinders te red en te beskerm. Bissiemandjies en pik, 'n rivier, 'n droom of 2, 'n spinnerak, alledaagse dinge, gewone dinge. Verder, God doen elke keer die verlossingswerk, maar die mense hierby betrokke doen self ook iets. Broers het in 'n grot gaan wegkruip en toe red God hom. Moses se ma het 'n bissiemandjie gevleg en hom daarin weggesteek en so word hy gered. En Jesus se ouers vlug en gaan kruip weg in Egipte en so bly hy lewe. Ek dink hierdie is almal mense wat Psalm 91 vers 1 met oorgawe sou kon sê, hy wat by die Allerhoogste skuilings vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Want hulle het dit ervaar en beleef, maar hulle het ook iets gedoen. Hulle het 'n verantwoordelikheid vir hulle eie lewens en die van ander aanvaar. En so het hulle beleef dat God in die eenvoudige dinge wat hulle gedoen het, hulle op die ou einde geseën het. Vriende, om op die Here te vertrou beteken dus ook om iets te doen. Die Here gee ons die lewe. En om hierdie lewe te lewe op 'n wyse wat toon dat ons die Here vertrou, terwyl ons die lewe lewe, beteken om verantwoordelikheid te neem vir jou lewe en verantwoordelik met die lewe om te gaan. Ons kan tog nie wild en woes lewe, onverantwoordelik optree sonder om 2 keer te dink nie. En dan sê, ek vertrou dat die Here my sal bewaar nie. 'n Mens kan tog nie verwag dat God jou en jou lewe moet seën as jy geen saak met God en sy wil vir jou lewe het nie. Wanneer iemand in vrede met God lewe, wanneer iemand naby aan God lewe, elke oomblik van elke dag bewustelik met God omgaan en daarna smag om God se teenwoordigheid te ervaar en te sien, so iemand se lewe is een stuk vertroue op God. En wanneer jy God so met jou lewe vertrou, sal jy ervaar hoe God elke dag by jou is. Jakobus 4:8 sê, nader tot God en hy sal tot julle nader. Hoe nader ons tot God? Hoe nader 'n mens tot God? Ek glo dat 'n mens prakties oor hierdie dinge moet dink. God nader tot ons nie noodwendig in die sogenaamde groot dinge in die lewe nie. Natuurlik ook daarin. Maar God nader hom tot ons ook in die eenvoudige dinge in die lewe. In my gesondheid, die voorreg om te kan dink en te kan doen, dat ek kan werk, dat ek leef, in die opregte lag van 'n kind, in die liefde wat ons van ander ontvang en gee, maar ook in dit wat ons ander gelowiges wat met toewyding voor God leef, sien doen en hoor sê. Meer nog, vertroue in God het ook te maak met ons elkeen se verlede. Al dink ons soms dat vertroue met vandag en môre en oormôre te maak het. Dink maar gerus vanoggend aan jou verlede. En dink veral aan daardie geleenthede of gebeurtenisse uit jou verlede wat niks anders as krisisse beskryf kan word nie. En dink maar gerus wat jy gedink het toe daardie krisis jou lewe getref het. Wat jy en ek gedink het van ons sou word.
Hoe hopeloos alles gelyk het. Hoe ons geen uitkoms gesien het in daardie oomblikke nie. En dink dan ook wat gebeur het. Hoeveel van ons vrese uiteindelik verdwyn het. Hoe min van die negatiewe verwagtinge wat ons gehad het, waar geword het. Dink ook hoe God ons oor elke berg en teen elke opdraande uitgehelp het. En weet dan, ek het behoue gebly. God het die spreekwoordelike spinnerak, die bissiemandjie, die pik of droom gestuur en my so bewaar. Wanneer ek werklik streef om volgens God se wil te lewe, neem hy ons in beskerming. Wanneer ons tot hom in vertroue nader, wend hy hom na ons en dan seën hy ons, ook en veral in die gewone dinge van die lewe en die gewone gang van elke dag, in die klein en eenvoudige dingetjies. Om hierdie seën van God te ontvang, moet jy en ek egter ook iets doen. Ek wil amper sê, God help hulle wat bereid is om hulle self te help. God seën hulle wat binne sy wil lewe en doen. Kom ons gaan hierdie onbekende week tegemoet met toewyding. Met toewyding voor en saam met die Here. Kom ons gaan en begin weer om te lewe in die grense van wat ons weet God se wil vir ons is. Kom ons lewe verantwoordelik. Kom ons nader tot God. Nie alleen in gebed nie, maar met ons hele lewe. En kom ons maak Psalm 91 vers 1 hierdie week ons lese, ons belydenis. Hy wat by die Allerhoogste skuilings vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God, op wie ek vertrou. Dan sal God ook nader en sal ons sien hoe hy in die eenvoudige dingetjies van elke dag ons oorlaai met sy goedheid en seën, sodat ons met vreugde en vrede sal kan lewe. Ten spyte van die omstandighede waarin ons nou verkeer. Mag dit hierdie week in my ervaring wees. God is altyd by ons en hy wil ons seën. Kom ons gaan lewe eenvoudig en ons sal sien in die sogenaamde eenvoudige dinge sal God ons seën. Amen. Hemelse Vader, U sê in Johannes 14:27, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet nie ontsteld wees nie en julle moet nie bang wees nie. God van groen weivelde en vredevolle waters. So baie van ons is moeg en uitgeput deur die spanning wat die lewe op ons plaas. Here, en veral in hierdie grendeltyd. Here, ons voel gejaag deur 'n roetine wat ons nie meer kan hanteer nie. Ons is beangs deur bekommernisse en laste wat soos 'n wintermistigheid oor ons lewe en werk hang. En ons weet, Here, dat U ons nie geskep het om so te lewe nie. Bevry ons van die wanklanke van 'n luidrugtige wêreld wat meedoenloos op ons ore hamer. Die gekletter van tikmasjiene, die gelei van kasregisters, die geskrul van telefone. Here, ons skuilplek. Hier in die rustigheid van U teenwoordigheid bid ons. Maak dit stil in ons binneste, sodat ons net U kalmerende stem sal hoor. Ons lê aan U voete neer. Al ons te vergeefse pogings om 'n magdom van aktiwiteite en prestasies in te forceer. Ons bely ons ongeduld met medemense en omstandighede. Ons smeek van U die gawe van geduld en vergewensgesindheid. Om gewillig te wees om rustig in U naam
en deur u krag voort te werk. Ons bely ons selfsug en ons suiwere ambisies wat ons dwing om te veel van die lewe vas te gryp in 'n te kort tyd. Maak ons tevrede met ons plig en in gehoorsaamheid aan u. Here, hou ons vas in hierdie week en rig ons op, hulle wat in die poel van modder is, en plaas hulle voete weer op 'n vaste rots, op die rots Jesus Christus ons Here. Amen.